Ek vra nie vanavond vir jou, weet jy van hom nie? Ek vra nie vanavond vir jou, gaan jy kerk toe nie? Ek vra nie vanavond vir jou, is jy aangeneem en voorgestel nie? Ek vra nie vanavond vir jou, bid jy of lees jy jou Bybel nie? Ek vra vanavond vir jou, ken jy vir Jesus? Het jy intieme verhouding met Jesus? Alles wat jy nodig het, kan jy vanavond vind in die persoon van Jesus Christus. Die Bybel sê, hy staan by die deur en hy klop. As jy oopmaak, sal hy inkom.